voorblad. Kleed van nederigheid. As jy daar kyk, dan sien jy hoe die Ou Testamentiese ouens geloop het. Met 'n sak kleed aan. Kyk. Maar ek glo nie, want daar ek kyk nie so. Sy nog nie so ver af kyk jy. Was dit nie met die afsny? Ja, hy wou wat ek is bloot. Dit is nie so dat hier sit ek draai nie, hoor. Ja. Dat ek ook sê op 'n punt van orde, meneer die voorsitter. Okay, ons luister nou na rituele en alles. Party mense is so diep in hulle rituele vasgevang dat dit net onmoontlik is om hulle uit te kry. As God hulle nie daar uithaal nie of uitred nie, dan kan hulle nie daar uitkom nie. Maar kom ons gaan vanmôre na vanmôre se skrif toe. Die opskrif is die kleed van nederigheid. En ons gaan nou kyk, want onthou ons het altyd 'n sienbare kleed en ons het 'n onsienbare kleed. Ja. En ons wat gelowiges is, se kleed is die onsienbare. Die ouens wat meer in die vleeslikheid in die Ou Testament onder die wet was, hulle was alles in die sienbare. Hulle wou die mense rondom hulle beïndruk, hulle wou pa beïndruk, oupa beïndruk, hulle wil almal beïndruk. Verstaan jy, met dit wat hulle doen. Maar nou ja, ons gaan kyk vanmôre, wat sê die Here nou van dit? Kom ons lees 1 Petrus 5 vers 5. Hy sê net so moet julle jongeres aan die oueres onderdanig wees. En wees almal met ootmoed bekleed. In onderdanigheid aan mekaar. Want God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Verneder julle dan onder die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die regte tyd. Ek het vir julle daar nog 2 skrifte gegee, baie interessant, gaan slaan en daar. Ek sit dit juist daar vir julle Bybelstudie, sodat jy sommer kan sien wat sê die ander, die psalmes en wat sê Jakobus ook van hierdie selfde ding. Kom ons lees 1 Konings 21, 27 tot 29. En toe Agab wil ek hier sê, is die slegste koning wat daar ooit was in Israel. Al word van hom gesê, hy is die slegste koning wat Israel ooit gehad het. Agab. Hy was getroud met Jezebel. As jy vir Jezebel kan onthou, dis waar Jezebel se gees vandaan kom, wat vandag in baie kerke manifesteer. Nou kom ons kyk, hy sê, toe Agab hierdie woorde hoor, het hy sy klere geskeur en 'n roukleed, ekskuus tog, hierdie sak, op sy lyf onder sy klere gebind, en gevas. Hy het ook met die roukleed geslaap, en stadig rondgeloop. Toe kom die woord van die Here tot Elia, die Tisbet, en sê, het jy gesien, dat Agab hom voor my aangesig verneder het? Omdat hy hom voor my aangesig verneder het, sal ek die onheil in sy dae nie bring nie. Ons lees 2 Konings 6:30. En toe die koning die woorde van die vrou hoor, skeer hy sy klere, terwyl hy op die muur verder loop. In die Bybel staan mooi geskrywe, die mense het gesien, hoe daar 'n roukleed onder sy klere op sy liggaam is. So hier is die 3 voorbeelde, daar is soveel voorbeelde in die Bybel, wat ek vir hier kan wys, Ninive, Jona, almal, wat ek vir hier kan wys, waar elke een mens 'n roukleed aangetrek. Roukleed as hulle ver van die Here af is, of hulle moet hulle bekeer.
Maar vanmorgen wil ek net vir hier stilstaan en kyk, wat sê die Here vir Elia? Wat vra hy vir Elia? Kyk 'n mooi bietjie, vanmorgen as jy so 'n vraag sou gekry het van die Here af, wat sou jou antwoord gewees het? Kyk wat sê hy. Het jy gesien Agab, dat Agab hom voor my aangesig verneder het? Elia was veronderstel as die profeet van God om te weet wat in die hemel aangaan, wat besluit word in die troonsale, want die Bybel sê vir ons, hy sal niks doen, nie voor hy dit aan sy profete bekend gemaak het nie, sê die Bybel vir ons, God sal niks doen, al sê hy het sy profete gesê voor die tyd en hulle dit aangekondig het, sal hy niks doen. Nou hier vra die Here vir Elia, het jy gesien dat Agab 'n sak uitgetrek het, as op sy kop gegooi het, en dat hy in 'n vaste is? Dis eintlik wat hy vir hom vra, want ons lees daar in die skrif staan, dis presies wat hy gedoen het, die stappe. Nou wonder ek, Elia se antwoord is nou nie daar nie, maar ek glo, hy het nie gesê die nie, so ek glo, die Here het op daai selfde gesig gewys wat die Here ook gesien het. Dis wonderlik, ek wil sê, broer en suster, vandag is hier meer as Elia wat hier sit voor my. Elia het nooit Jesus binne in hom gehad nie. Hy het net die Gees gehad wat oor hom gekom het en dan hy geprofeteer. Dit moet jy mooi verstaan vandag. U en ek het die Heilige Gees van God binne in ons vandag. Ons het 'n oop deur soos wat Elia nog nooit in sy lewe gehad het nie. Ons het 'n oop deur hemel toe. Ons kan op die Vader se skoot gaan sit wat Elia nooit in sy tyd kon doen nie. Hy was daar met 'n 4-perdebaan weggevat hemel toe. Maar ek en u kan ons oë toemaak op enige plek, kan ons onmiddellik op die Vader se skoot sit. Want deur die Seun Jesus Christus, toe sy vlees geskeur word op die kruis, het ek en u deur die bloed van Christus ingang gekry om op die Vader se skoot te sit. Ekskuus tog. Iemand vir my bid. Die duiwel wil glad nie gehad het ek moet die wees vandag nie. Ek wil sê, ek is al vanaf 3 afval. En ek het die Here mooi gevra dat ek my model vanmorgen, want ek het gehoes van half 3 af tot vanmorgen voor ons kerk gekom het. So bid asseblief. Prys die Here. My vraag vandag in die kerk, as daar 'n kleed sou wees, wat ek en u op hierdie aarde kan koop, en kan aantrek, wat vir ons al hierdie voordele van Elia kon gee, of die voordele kon gee wat hierdie Ou Testamentiese ouens gehad het, wanneer hulle 'n sak aangetrek het, en 'n as voor die Here gelê, as ons 'n kleed kon hê, wat as ons hom aantrek, dat ons dadelik God dadelik sy oë op ons het, soos wat hy sy oë op hierdie slegte koning Agab gehad het. En toe hy sien, maar Agab trek 'n sak aan, en Agab gaan lê die as, en hy verneder hom voor hom. Hy het nou gesê, hy gaan Agab vernietig. En tog, kom die Here, toe hy dit sien, gaan hy vir Elia. Hy sê, jy gesien wat ek gesien het. En Elia het seker natuurlik gesien. Hy sê, Agab het hom verneder voor my. Hy het 'n roukleed aangetrek, hy het 'n sak aangetrek en dit in die as gaan lê. Elia is dit nie wonderlik nie. Ek wou hom gister nog doodmaak, maar ek dink ek gaan hom nou maar los. Ek sal dit oor sy kinders bring, wat daar kom. Maar oor hy dit gedoen het, sal ek hom nie doodmaak, brawe nie. Verstaan nie, dit is nou maar, weet jy, ek wil iets wys vanmorgen, want ons gaan by 'n ander kleed uitkom. En dis die kleed wat presies dieselfde doen as wat hierdie kleed vir die Ou Testamentiese ouens gedoen het, is presies dieselfde kleed wat ek en u nou moet aan hê. En dit is veronderstel om nou presies dieselfde vir jou en my te doen. En ons is veronderstel om nou ook die Here se stem te hoor. Dat die Here vir jou sê, het jy gesien? Kelvin se vrou is in die hospitaal en die kindjie word gebore. Nou ek moet sê, nee Here, ek het dit nie gesien, jy moes my bel en dit vir my te sê. Kan jy dit verstaan vanmorgen? Maar eintlik veronderstel, ek moes dit mos nou geweet het. Want waar God kyk, moet ek ook mos kyk.
as ek in God se spreekbuis is. Kan jy dit verstaan vanmôre? Okay, so dis die plek waar die Here die kerk wil hê. Dat as ek vanmôre hier opstaan en ek vat die boekie wat jy niks van weet, jy weet nie waar daar staan nie, dat een van die opstaan of almal gelyk opstaan en sê, weet jy, hierdie nag het die Here vir my 'n droom gegee en die Here sê jy gaan vanmôre oor sak en as praat of oor hare gekleed praat of wat ook al. Verstaan nie? Jy moes dit vanmôre vir my kom sê. Net soos wat die Here vir Elia gesê, het jy dit gesien, Elia? Dat Agab homself verneder. Sou die vraag by u gewees het. Het julle gesien wat Jahwe môre gaan preek? Ja. Verstaan nie? En u moes vanmôre opgestaan en gesê, weet jy, die Here het nag met my gepraat. En die Here het my hierdie skrif gegee. Daai skrif van jou moet dit bevestig wat ek vanmôre mee praat. Want dis waar die Here die kerk het. Al die broer en suster, dat dit in my lewe, die suster se lewe, honderde male gebeur. Ek praat nie van 1 of 2 keer en vandag roem ons nie daar nie, want Paulus roep nie die swakhede. Dit is veronderstel hoe die kerk moet wees. As die pastoor aangestap kom en hy begin met sy preek, dan haal ek die kaartjie uit my sak uit en dan gee ek vir hom die kaartjie, want die skrif wat hy nou net gelees het ek in my sak. Verstaan jy dit? Dit is hoe dit moet wees. Ek het hoeveel keer gepreek en ons het 2, 3 in die gemeente wat hulle hande opsteek en sê hulle wil net vir my wys, daar is dit bevestig, hulle die skrif gekry laasnag in hulle slaap of laasnag terwyl hulle die Here besig is. Dis die plek waar ons moet kom. Maar ons is nog baie ver van dit af, verstaan jy? En daar wil ek vanmôre oor hierdie kleed praat. Want hierdie kleed waar ons moet praat, dit bring jy by sulke plekke waar jy die Here se stem duidelik kan hoor, waar die Here jy gebruik. Want onthou, hierdie is 'n liggaam. En hierdie liggaam kan niks doen sonder dat die een van die ander en die ander een nie weet nie. Want van die is die oor, van die is die mond, van die is die neus, van die is die oor. Verstaan jy? Want ons is 'n liggaam in Christus. Die is nie vir die nie. Die is hier om daai liggaam volledig te maak dat hy kan funksioneer op 'n Sondagmôre. As we later daaroor praat, maar verstaan jy, en as jy nou nie hier is nie, as daar 'n lid van die liggaam weg, as jy nou siek is in die liggaam, dan lei die hele liggaam hulle saam met hom siek. Kan jy dit verstaan? Want ons is deel van dieselfde liggaam. Maar die kerk het so hulle eie, elkeen is lei die kerk het stil, dan is hulle weg van mekaar af en daar's net groepies kliks by al die ander kerke. Dan kan ek nie waar nog, ek kan nie 'n brief gee vanmôre jy kom almal uit aan die kerk uit. As al die groepie, as al die rykes wat agter die pastoor is, die pastoor wat agter die rykes aan is. Dit gaan nie ook net so in hierdie dorp hoor. Dis iets vreeslik soos wat dit hier aangaan. Dis net geld van die môre tot die aand. Heerlikheid. Mag God hierdie ouens se skille van hulle oë laat aflos. Want hy sê die evangelie het ons verniet gekry, verniet moet ons gee. Jy moet net hulle geld vat vir dit dan word ek soos Balaam. Wat ek vroeger Israel nou gespreek het. Hy alles in sy vermoë gedoen om die vloek te spreek en God het elke keer gesê, nee, jy doen dit nie. God het naderhand met 'n donkie met hom gepraat. Hoe agter hierdie geld besigheid dan is. Verstaan jy? Maar dis waar die kerk vandag is. Ongelukkig. Die kleed is, ek wou nog saamroep vanmôre, maar ek het skoon vergeet. Skoon my daarvoor, ek wou vir die wys hoe lyk die sak, maar ek ken dit almal, as jy ook operasiesakke waar die Deel en daar goed in was, né? Dis presies dieselfde kleed. Jy kan sien waar daai 2 ouens dit dan het. Hierdie kleed, daar's niks van hierdie liggaam van daai kleed van nou nie. Want onthou, ek kyk daar op die internet gisterand na die foto's en ek sien, is almal Jode. Hulle het hulle so ding gemaak wat so binnelik klere is. Toe dink ek, wat moet ek trek daai ding aan? Want daai ding skaaf nie sy liggaam nie. Verstaan jy, want die Jode is nog onder die wet, hy het nie Jesus het gekom nie. So as hy soos die Ou Testament die ouens wil wees, het ons nou net so 'n paar voorbeelde gelees. Hierdie ouens het die goed onder hulle klere aangetrek teen hulle vel, sodat dit hulle vel pynig en skaaf en skuur. Jy sien hierdie ou staan daar staan geskrywe en dit stadig geloop hierdie koning. Want hierdie ding moes hom vreeslik geskaaf het. Oor as dit is 'n groot stuk materiaal. En jy moet verstaan, ek dink dit is die goedkoopste materiaal wat daar kan wees en die grofste materiaal, die duurste materiaal wat daar kan wees. Dit moes die liggaam verskriklik geïrriteer. As hulle hom aangetrek het. Okay. Nou dink ek by myself, Here, gewonder die Here het jou so raak gesien.
Maar die irritasie wat dit gebring het, by die ou se liggame, ek ken nou mense in die kerk, vorige kerk waar ek was, en ander kerke, wat byvoorbeeld as hy oor 'n sonde nie oorwinning kan kry nie. Sê nou daar is 'n dingetjie in sy lewe wat hy waaragtig net nie oor kan oorwinning kry nie. Hy het al gebid daaroor, hy het al gehuil vir die Here daaroor, hy het al gevas daaroor, maar hy kry dit net nie uit sy lewe uitgewerk nie. Kom ons gebruik maar 'n ou van rook vanmôre. Ja. Dan sal hierdie broer nou gaan, dat hy hulle noem dit 'n gordel. Dan sal hy 'n sakbeld maak, soos wat hulle nou op dra. Sakbeld onder die klere wat hy vasmaak. So hy draai hierdie sakbeld onder sy klere. En dan draai hy sakbeld totdat die Here hom verlos het van die rook. Partykeer het hy rowe hier, soos die sakbeld hom geskaaf het. Hy haal hom nooit af nie. Hy net as hy gaan stort, haal hy af, maar dan sit hom dadelik weer aan as hy klaar is. Verstaan nie? Daai ding het baie menigte ouens gehelp in die kerk om verlossing te kry van 'n saak in hulle lewe wat hulle nie oorwinning kon kry nie. Het hulle sakbeld gedra. Soos hierdie ou, kyk mooi wat staan daar. En toe die koning die woorde van die vrou hoor, die vrou het gesê, ons het gister my kind geëet, en sy het gesê, die ooreenkoms is, ons gaan vandag haar kind eet. Nou sê sy dit vir die koning dink in daardie oomblik, weende, hy is die koning van mense wat, mense eet. Kannibale, want dis niks anders nie, want iemand wat 'n mens eet is 'n kannibaal. So hy is die koning van kannibale, en dis alles sy skuld, want hy is die koning van die dorp, hy is gesorg dat daar genoeg kos is en al hierdie goed is, verstaan nie. Nou maak hy sy klere, hy skeer sy klere toe hy hierdie boodskap hoor van hierdie vrou, terwyl hy wegstap van hulle af, maar die Bybel skryf vir ons, die mense het gesien, hoe daar 'n roukleed onder sy klere is. So onder dit het hy kleed aangegaan. Nou wil ek vir sê, hierdie koning, dis vir my die wonderlikste. Dit was Ben-Hadad. En dit was in Elisa se tyd. Nou in Elisa se tyd het hulle die dorp of die stad omsingel. En al die Arameërs was daar met hulle tente. Hulle was 'n oormag. Nou het hulle hierdie ouens uitgehonger wat binne in hierdie dorp is. Hulle kan nie uitkom nie, so hulle kan nie voorrade kry, niks nie. Nou gaan die pryse van alles op. Duiwemis, weet nie hoekom hulle noem hulle duiwemis nie, maar hulle noem duiwemis prominent. Duiwemis se pryse het in die hoogte ingeskiet. Donkiekoppe het in die hoogte ingeskiet. Alles wat daar nog nie, nou jy weet as donkiekoppe se prys die hoogte inskiet, dan is die donkies klaar geëet. Daar is niks meer vir hierdie ouens om te eet in hierdie stad nie. Nou begin hulle kinders eet. Dit om aan die lewe te bly. Dis so verskriklik. Ek wil sê dit is 'n toestand. En bo op die muur is hierdie koning. Maar hierdie koning dien God nie. Maar hy weet hoe dit werk. En hy trek 'n roukleed aan. En hy loop op die stad se muur. En God te midde van sy slegheid, hoe sleg hy ook al kan wees, te midde van dit, daai poging, daai manifestasie wat hy gedoen het met daai ding, en die Here raak gesien. Deur sy slegtigheid het die Here gekyk na dit. En hy het gesien, die ou maak nie saak hoe sleg hy is, sy hoop is nog steeds op God. Want dis hoekom hulle roukleed gedra het, dit was om God se aandag te trek. En hierdie man loop op hierdie muur, en die Here stuur vir hulle hulp. En die Here gebruik altyd mense wat hulpeloos is. Kan ek dit so sê vanmôre? Hy gebruik nie die wat hoë posisies is. Hy doen dit ook. Maar wat ek bedoel, om 'n groot doel of 'n wonderwerk te bewerk in die Here se plan en sy rade, gebruik hy altyd the unqualified and then he will qualify the unqualified. Kan jy dit verstaan? Hy vat altyd die ene wat dit nie kan doen nie. Moses kon nie praat nie, u onthou sy storie. Hy vat altyd die een wat niks werd is nie, niks kan doen nie, die swakste, en hy rig hom op, en hy maak iets van hom, want dan is dit alleen 'n wonderwerk. Hy vat nie 'n goeie spreker, en hy sit hom daar, en praat nie die spreker nie, almal het geweet, hy is 'n goeie spreker, so daar is geen wonderwerk nie, verstaan nie. Hy vat iemand wat almal weet, as die manier wat hierdie ou enigiets kan doen nie, en daar rig God hom. Buite die hek van hierdie stad, sit 3 belaatse manne, want hulle mag nie in die stad ingaan, hulle is belaats, hulle moet net weg van die stad af wees. Maar nou sit hulle voor die stadshekke. Hier buitekant is al die soldate van die Arameërs. Hulle is besig om hulle klaar te maak. Hulle honger hierdie ouens uit, en hulle weet daar gaan 'n tyd kom, waar daar nie meer kos of niks in my dorp gaan wees nie, en dan gaan hulle die hekke opmaak, en hulle gaan oorgee. God weet dit ook. Maar op die muur loop hierdie ou, met hierdie roukleed onder hom.
weggesteek, hierdie koning. En hy staan op die muur. God sien hom raak en die Here sê, okay, ek gaan die swakstes gebruik. Dit wat julle nie wil hê nie, dit waarvoor julle die hekke toegemaak het, die malaatses, ek gaan hulle gebruik om vir julle groot oorwinning te gee. Is dit nie wonderlik hoe God werk? Daai mense afgeskrywe. Hulle wil nie eens daarby hulle kom nie. Maar dis die mense wat God gebruik om vir groot wonderwerk te doen vir daai plek. En terwyl hulle daar sit, besluit die een. Nou, as jy net so 'n bietjie teruglees in die skrif, dis so belangrik om die Bybel te lees, broer en suster, want dan kom mense agter die kap van die Bybel wat gebeur het voor die tyd. Dan sien ons dat Gehasie, want dis alles in Elisa se tyd. Elisa is ook in hierdie stad. En hierdie koning, as jy kan kyk wat hy sê, is so kwaad dat hy sê, hy gaan vandag Elisa se kop laat waai. Oor hierdie goed, want hy sê, dis Elisa se skuld dat al hierdie goed oor hulle gekom het, verstaan jy? So Elisa is daar binne, en hy's in 'n kamer somewhere, of in 'n huisie somewhere, en die koning loop hier op, nou hierdie gedagtes, want die Bybel skryf dit alles wat in die koning se gedagtes is, en terwyl hy op die muur loop. So, Gehasie, daar het by Elisa gekom. En toe Elisa hom gesê, gebad in die Jordaan, 7 keer, kan jy dit onthou? En hy het sy neus opgetrek, en al daai eindelijk het hy gebad, en hy het gesond geword, en so. En hy wou die profete klomp geld gegee het, en kos, en allerhande goed gegee. Maar die profete het gesê, nee, ek wil niks van jou hê. Maar Gehasie wat daar staan, wat die diensknegt van die profeet is, hy was 'n gierige aard. En hy luister hierdie redes, en hy dink, nee, hy gaan nie laat hierdie ou wegkom sonder dat hy iets betaal het nie, hy is nie melaats nie, alles, dit is 'n groot onderwerk, hy gaan baie geld betaal. En hy wag tot die ou daar op die hoekie is, en hy kyk, waar is die profeet? En ek weet nie, waar is die profeet nie, en hy hardloop hier agter die ou. Dit is die gierigheid, en hy het nou 'n plan bewerk. En hy hardloop tot by die wa. Hy haal hulle in, en hy sê vir die ou, hy sê, hy is so jammer, maar daar het nou net profete seuns aangekom, daar by die profeet. En hulle het nie dit vir hulle nie, dit vir hulle nie, klere, en allerhande goeders. En hy vra al hierdie goed van die Naaman, en Naaman gee al hierdie goed vir hom. En hier kom hy nou met hierdie goed terug, so skelp. Nou gaan hy eers daar by sy huis op, en hy gaan bære dit daar in die huis, en die profeet nou nie weet, hy het dit nou gevat nie. En die oomblik toe sy voete in die huis sit, en hy maak die deur oop, toe sê die profeet vir hom, van waar Gehasie? Van waar Gehasie? So as iemand vir jou sê van waar Gehasie, pas op, dan hy nie op die verkeerde plek. Van waar Gehasie? En die staan Gehasie. Hy sê, nee my Heer, ek is maar sommer hier rond. Hy sê, het ek nie saam met jou gegaan? Hoor jy? Het ek nie saam met jou gegaan? Toe jy agter Naaman se wa aangehardloop het, en vir hom dit vra, asof hy daar was, en al hierdie goed gesê. Kijk, dit is hoe geloof is gewees. Kan jy dit verstaan? Die wêreld kan jou nie bedrieg nie, broer, want God wys jou wat is in die man se hart. En hy sê, omdat jy dit gedoen het, hoor jy die woorde, sal jy en jou kinders melaats wees, van vandag af. En toe Gehasie en hy sê, kan sê die Bybel, hy het onmiddellik melaats geword. En hy was uitgeworpen buiten die stad. Maar nou hier kom oorlog. Hier is Gehasie, met sy seuns, want hy het seker meer as een seun gehad, dus daar al sy seuns gewees daar, hier sit hulle voor die hekke as melaatses. Want dit is die vloek wat oor hulle gekom het, omdat hulle gierig was. Nou wil ek iets wys, hoe het hulle bekeer? En, dan is die een sê nader aan vir en hy sê, hoorie, ek dink, ons gaan in elk geval doodgaan. Hierdie ouens gaan ons nie help nie. Hulle wil ons kos nie, hulle is by die hekke vir ons doen. Kom ons rig ons self oor in die vyand. Miskien kry ons 'n bord kos en miskien maak hulle ons nie dood. En hulle gaan dan na die tente toe. Terwyl die tente kom, dis sê hulle, "O, dis wonderlik, dis nie soldaat hier rond nie. Kyk waar ons rond. Hier is nie 'n siel in sig nie." Hulle begin vat en steek in die tent. Hulle maak by mekaar. En so halfpad terwyl hulle besig is, toe steek hy vas. Toe sê hy, "Wow. Ons is met die verkeerde goed besig. Ons is veronderstel om terug te gaan na hulle en die goeie nuus te gaan vertel." Nou dis die goeie nuus, hierdie evangelie. Dis wat ek en die veronderstel is om vir die ouens daar buite te vertel. Want dis wat die Here wil hê ons moet doen. Okay, nou kom hulle terug na die hekke toe. Nou wie wil nou 'n malaatse ou glo? Nou skree hulle oor hierdie hek van mekaar, want hulle wil nie hek van oop maak nie. Nou skree, daar's nie Arameërs nie, hulle is almal weg. Nou sê hulle, nou hulle kry seker weg man. Hulle wag vir ons om die hekke oop te maak. Dit is nog al oorlog gevoer en dan. Hy sê,
Man, ek sê vir julle, ons was nou daar. Kyk, ons het al hierdie goed gebring om julle te wys. Daar is nie 'n soldaat daar nie. Nou sê die koning se opdrag, alraai, stuur iemand om te gaan kyk. En gaan kyk hulle, nou sien hulle, so waar daar is die soldaat nie. Want in die nag, die vorige nag, byna dat op die dag rondgeloop het van die dorp, met sy roukleed. En die Here op raak gesien. Dan sê nie terwille van jou nie, maar terwille van die roukleed wat jy aan het. Terwille van jou hart wat jy gesteer het en weggesteek het, sodat niemand dit kan sien, 'n saak tussen jou en my. Nie jou beeld geblaas op die hoek van die straat en die stad gestaan, en almal jy moet sien, sodat jy opgelig kan word. Kan jy dit verstaan? Hy doen dit teenkant. Dis wat die Here van jou en my verwag, om in die binnekamer vir mense te bid. Nie jou beelde blaas daarby en sê ek het vir jou gebid. Ou broer, suster, ek het vir jou gebid. Nee, God sê, dis tussen jou en hom, in die binnekamer. En as hy iets wonderliks met die ou gebeur, hy nie na op die ander en sê, weet hoe met jou gebeur het, dat ek het vir jou gebid? Nee, ek is saam met hom bly, maar hy weet ek het vir hom gebid. Maar God weet, en jy het verstaan vanmorgen, nee. Ok, nou kom hulle maak die hek op, hulle trap mekaar dood, want hulle is verskriklik onder. Hulle storm op hy tent af. So die Here gebruik hierdie ouens en hy maak 'n wonderwerk uit hulle, die unqualified, die malaatses. Agterna kry ons hom, sit Gehasie by die koning. En jy kan dit gaan lees dan nou 'n stuk. Dit is so wonderlik, hoe die Here hierdie goed werk. Hier sit Gehasie by die koning, en Gehasie getuig hoe dit was terwyl hy by Elisa was. Want hierdie koning wou vir Elisa doodmaak, en hy vertel hoe profeet hierdie man was. Dat hy 'n dubbele deel van Elia gehad het. Dubbele deel, hy het alles dubbel gedoen wat Elia gedoen het. As hy dooie opgewek het, het hy twee dooies opgewek. Want even so was Elisa naby aan die Here gelewe, dat hulle hom in 'n graf gegooi het. En hy daar gelê sy neder. En op 'n dag is daar 'n begrafnis. En van die Israeliete gaan hulle te draagbaar en hulle dra ou nou, want hulle gaan hom nou begrawe. En toe hulle daar kom, dis al bendes wat weggekry tussen die klippe. Skryf die Bybel vir ons. As bendes wat weggekry tussen die klippe. En hulle sien een, want hulle het altyd saam met hierdie ou goed gebring om in die kus te sit en allerlei goeders. En wat geld werd is, en hulle het altyd kos gebring en al die goed. En toe hulle sien, die storm die bendes hulle. Toe gooi hulle die dooie ou in die gat en hulle hardloop. Maar soos dat hulle weglaat met die bendes wat aankom, toe hierdie ou op Elisa se dooie bene val, sê die Bybel, toe word hy lewendig. En hy spring in hy gat in. Nou ek weet nie hoe diep was hy gat, maar ek sê, hy spring in hy gat in. En hy kyk en hy sien die kom die rowers. En dan gat hy. En hy hardloop agter hierdie ouers aan. En toe hulle sien, toe kom die dooie by my aan. As ek nie net kan kry en skielik kry, weet jy, dis die wonderlikste. Prys sy wonderlike naam. Loof die Here. So as ons nou 'n kleed kom gekoop het, sal jy daai so kleed gekoop het. Sê nou maar ons kon nou so 'n kleed kry vandag, wat ons daar by die Here bring, wat ons maak met ons die Here kan hoor en al hierdie goed. Sou jy definitief seker so 'n kleed gekoop het. Is so stem, nee, ek wil definitief so 'n kleed wil ek wil die Here se stem hoor. En daar is so 'n kleed geword. Nou ons gaan nou kyk hoe lyk daai kleed as ons by hom uitkom. Alhoewel daar vandag geen so kledingstuk te koop is nie, in die sienbare, wat die guns en genade van God oor ons kan bring nie, is daar tog iets waarmee die kinders van God hulself mee kan bekleed, die onsienbare wat hierdie resultaat tot gevolg gaan hê. Die Bybel verklaar aan ons dat as ons onsself met nederigheid bekleed, as die kleed, nederigheid bekleed, sal dit daardie verwagte effek voortbring. Daar is niks in nederigheid wat die vlees van die mens gelukkig maak nie. Bladsy 3, so in die Bybel, boek Daniel. Luister mooi, ek gaan nou weer vir julle lees. Daar is niks in nederigheid wat die vlees gelukkig kan maak nie. So met ander woorde, wat sê dit? Dit sê dat die vlees altyd opgelig wil word. Hy wil altyd eer hê. Hy wil nie nederig wees nie. Hy wil nie daai kleed aantrek.
hy wil liewer daai kleed van hoogmoed aantrek, want die teenoorgestelde van nederigheid vat ons na hoogmoed toe. En dis waarna ons vanmôre gaan kyk. Baie ouens het 'n kleed van hoogmoed aan, maar hy kom so nederig voor. In die tussentyd is hy nie nederig nie, hy is baie ver van nederigheid. Ons gaan nou 'n bietjie verder kyk. Kyk 'n bietjie Daniël 4 vers 29. En ons lees: Koning Nebukadneser stap op die paleis van Babel se dak rond. Die koning het aangehef en gesê: Is dit nie die groot Babel wat ek opgebou het tot 'n koninklike verblyf? Deur die sterkte van my vermoë en tot verheerliking van my majesteit nie. Terwyl die woord nog in die mond van die koning was, val daar 'n stem in die hemel: Koning Nebukadneser, jou word aangesê, die koningskap word jou ontdeel. En as jy dit verder gaan lees, dan sien die boom kap af die boom en los net 'n stompie van die boom. Maar kap die boom af. Nou nie heeltemal uitgaan, maar los net so 'n stompie. Nou ek is nou besig met daai reeks wat ek mee besig is. Was ek besig met juis al hierdie goed. So dis nou 'n goeie tyd om jy nou lus te maak vir daai reeks wat kom. Dat hulle opgrawings gedoen het. En hulle het van die argiewe gekry waarop Nebukadneser briewe laat skryf het. Want hulle was nie om briewe te laat skryf en sê stuur oor die hele wêreld, want hulle was koning van die hele wêreld Babel. Dan het briewe laat stuur en sê, hy het nou 'n aankondiging gemaak soos ons dink aan die 3 seuns wat in die vuur was. Toe hulle uitkom en hy sê daar's net een God en dis hierdie man is 'n God. Toe maak hy 'n brief en hy stuur dit oor die hele wêreld en sê niemand van julle sal teen hierdie mense se God opstaan nie. En hy maak 'n brief en hy sit sy stempel daarop dat hulle dit oor die hele wêreld moet lees dat die God van Sadrag, Mesach en Abednego die lewende God is wat moet aanbid word. Maar net so rukkie toe dwaal hy maar weer af van die pad af. Toe laat hy hierdie groot kom ek lang storie kort maak. Nebukadneser, hoekom God hom laat verander het in 'n bees, 'n dier wat saam met die goed in die veld gaan eet het. Sy naels het gegroei, sy hare het gegroei. Hy het op vier pote, kan ek dit nou maar so noem, geloop. Die rede was, in daar argiewe staan, dat hy weer begin het om die toring van Babel verder te bou en op te stel en te restoreer. En toe God sien waarmee hy besig is, toe slaan die Here om hierdie vloek. En hy was 'n hele paar seisoene daar in die veld. En dit lyk ook dat Daniël na hom gekyk het in daai maande wat hy daar 'n dier was, het Daniël hom versorg en na hom gekyk en nie geweet wie hy is nie. Tot op die dag wat hy opgekyk het na die hemel toe. Dis wonderlik. Maak nie saak, ek wil sê broer en suster, Nebukadneser is so 'n goeie voorbeeld van die ou natuur. En 'n dierlike natuur, want dis wat ons ou natuur is. En as jy in die veld besig met maar weet toe hy opkyk na die Here toe. Toe genees die Here hom in een oomblik. En weet jy wat met die Here, omdat hy opgekyk het en gesê daar's net een God en dis die God van die hemele. Toe hy opgekyk het, toe herstel die Here hom net maar op die koning. Nou was hy vir 'n paar jaar was hy nie eens die koning nie. Onthou dit. Hy was daar in die veld, soos 'n dier. Niemand het hom gepraat, jy het gesê hy's verstandelik versteurd en allerlei goed is. Niemand wou niks met hom. Maar hulle stel nie 'n nuwe koning in sy plek aan nie. En Daniël is daar en hy kyk na hierdie koning, hy sien om na hom. Dit staan nou in die argiewe wat hulle nou die dag opgegraaf. Kan jy dit glo? Dit is die wonderlikste goed wat ek gaan oplees. Dit is verskriklik wonderlik. Dink daar, Daniël het daar Nebukadneser omgesien in daai hele tyd om na hom te kyk vir die dag van herstel wat God hom weer gaan herstel. Want Daniël het geweet wat hy gedroom het. Hy het al hierdie goed voor die tyd geweet. Hy het presies dieselfde gehad as wat Elia gehad het, wat Elisa gehad het en wat ek en u vanmôre het. Amen. Verstaan nie? Die Here praat met die koning, maar hy praat met Dawid ook. Oor dieselfde ding wat hy met die koning moet praat. Die koning om die uitleg daarvan vra te sê, "Hoor, ek is nie so smart, maar my God is smart." My God het gesê, "Dit het jy gedroom." En hy sê, "Here, pragtig, jou God is reg. Dis wat ek gedroom het." Verstaan nie? Dit is wat die Here die kerk wil hê. Okay, nou sê die gevalle natuur van die mens wil in trotsheid rondloop. Omdat trotsheid die vlees pas soos 'n kleed van satijn. Ek het al baie ouens in my lewe
gekry, wat sy broer, ek dra niks anders as syne doen. Ek weet nie of jy al gekyk het, maar ek het al gekry. Ek dra niks anders as syne doen. Prikkel. Ek dra prikkel. Nee, nou wil ek vanmorgen vir jy sê, daar was 'n ander man. Kom ons lees dit Nebukadneser klaar. Vers 31 sê, terwyl die woord nog in die mond van die koning was, dis presies wat Nimrod probeer het toe hy die koning van Babel gebou het. Wat veronstommend is dat koning Nebukadneser probeer het om die toring van Babel klaar te bou. Baie mense dink dat Daniel hom omgesien het gedurende hierdie tyd. Die argeoloog het skrifte gevind waarin Nebukadneser genoem het dat hy die toring van Babel probeer herbou het. Dit was sy ambisie. Dit het hulle nou gekry. Nou kom. Dis wonderlik hoe God se woord homself bevestig oor en oor. Al probeer hulle wat doen. Die Here maak hier goed op sy tyd, op die regte tyd maak hy al hierdie goed bekend. Want Amerika het nou die dag gevlieg na Irak toe, en weet jy wat die eerste waar hulle verdis, op deel van die nuwe reeks, die eerste ding wat hulle doen toe hulle in Irak kom, was nie om die oor die olievelde en agter Saddam Hussein aan 'n bomp nou te gaan in die hande kry of so nie. Dit het niks daarmee te doen. Hulle het reguit gevlieg tot by die museum, waar al hierdie 1000 jaar oude goeders in die museum was, en hulle het daar ingegaan. En ander ou het hierdie goed hier 'n generaal gekry. En toe wys hy al die foto's en goeders op YouTube. Jy kan nie glo nie. Wat hulle soos hulle foto's gesnap het, soos hulle verbygegaan het, het hy seker nou met die kamera weggesteek of so. Kratte en kratte het hulle uitgehaal. En weet jy, hulle het dit gaan haal omdat hulle gehoor het dat Saddam Hussein die toring van Babel gaan oorbou, dat hy Babylon gaan herstel, weer as Babel. Dat hy op hierdie goed afgekom het wat begrawe was in plekke. En toe weet hulle, hierdie ou het goed in die hande gekry, wat deure kan oopmaak, want die toring van Babel was die Engelse noem dit so mooi, 'n portal. Met ander woorde, Elia is met 'n dwarrelwind weg hemel toe. En dis eintlik 'n portal, as die mense dit nou so kan doen. Daar was 'n ingang na die hemel toe, presies daar, want hulle kom van ver af geloop. En die Here het vir Elia gesê, jy loop tot daar, want dis waar die opening is waar jy kan opgaan. Kan jy verstaan? Ons moet seker eendag weet wat die waarheid en hoe die goed werk, want hy sê ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar die magte en die owerhede van die duisternis en boos. En dieselfde Daniel het die engel Gabriël na hom toe gekom om 'n boodskap te gee, en hy kon nie by hom uitkom. Hy het geveg in die tweede hemel, want hy kom van God se hemel in die derde hemel af, om deur te kom by Daniel, want Daniel het op die eerste dag al 'n vraag gevra aan die Here en gebid. Nou moet hy die antwoord vir Daniel gaan gee. Maar hy kan nie deurkom, hierdie ouens veg. En Michael kom, hy is die aartsengel, hy is die hoof van almal. Hy kom en hy help vir Gabriël. En hulle verslaan hierdie engele en verdryf hulle. En Gabriël gaan dwars deur en hy land by Daniel. En sy woord aan Daniel is: Daniel, die eerste dag toe jy al gebid het na God, hy kom op die 21ste dag, kom hy eers by Daniel uit. So 21 dae beklei hy om by Daniel uit te kom om die antwoord te gee. Maar vir 21 dae, 3 weke lang, is Daniel in 'n vaste en in rou voor die Here op die antwoord wat hy verwag. Kan jy verstaan? Hy kon dit al die eerste dag gekry, maar hy het nie. En hier kom Gabriël en hy sê vir hom: ek as Michael, julle aartsengel nie gekom het, maar gehelp het nie, was ek nou nog hier om vir julle antwoord te gee. En toe ek klaar is te sê, nou moet ek teruggaan, en nou moet ek my pad weer oopveg, om terug te kom in die hemel. So wat ek probeer sê, hier waar Elia deurgegaan het, was dalk 'n hek wat dwars deur na die derde hemel toe gaan. Deur die tweede hemel, sonder dat hy by die tweede hemel teen die gevalle engele moes beklei, as ek dit so kan sê, verstaan nie, was hier 'n portal wanneer ek kon gegaan het in een oomblik. Dis seker amazing goed, ek gaan dit later vertel, ek gaan nou nie vir julle, want ek weet jy is nou baie lus om al die goed oor, maar ek gaan die later doen. Kom ons gaan bosbaar klaar, met Elia vandag. Ok, trots dit, Joshua sê, onthou jy vir Ai, kom ek gee gou vir die agtergrond. Daar is 'n klein staatjie Ai, hy het maar 'n paar duisend mense. En Joshua is besig, Jericho se mure het geval, hulle is besig om elke stad in te neem wat God het gesê dat almal doodmaak, met die bandvloed tref, die diere, alles moet doodgemaak word, verbrand word. Want is alles Kanaaniete en dit het alles met Kanaan en slegte gode en alles te doen. Alright. So hier is Joshua. Hy stuur verkenners uit, soos
soos wat hulle nou maar gemaak het, en die verkenners het teruggekom, die 12 spioene, en die tweede goeie boodskap gehad, die ander ding het gesê, die reis is te groot, ons kan niks aan hulle doen nie. En toe moes hulle 40 jaar in die woestyn gaan oor hulle ongeloof, né? Nou, hier is hulle op pad, hier is 'n klein staatjie aai, en die verkenners kom terug na Joshua, en hulle sê vir Joshua, hierdie woorde, hulle sê, my koning, ons het nie nodig, om al die mense te belas. Dis 'n klein staatjie. Ek dink soveel manne sal genoeg wees. Stuur gee vir ons net soveel manne. En hy luister vir hulle, hy gee hulle net soveel manne. Hulle kry die grootste pak by daai klein staatjie Ai. En 'n klomp van hulle word doodgemaak. Hulle slaan op die vlug. Ai se ouens jag hulle tot binne in 'n dorp. Ek kan nie die dorp onthou nie. Tot daar jag hulle. En dan die boodskap kom by Joshua. En Joshua kan ons sien van die begin af. Toe Moses op die berg gaan, die bly jy Joshua onder. Moses in die tabernakel gaan en lees ons Joshua lê in die voorportaal. Hy wou so graag met die Here 'n verhouding gehad het, maar hier was Moses al die tyd. Verstaan jy? En toe Moses weggeneem word, toe die Here verhouding met Joshua. So graag wou hy dit begeer en begeer en begeer. Jy moet dit begeer. As jy nie hierdie verhouding met die Here begeer om 'n diepte te weet wat gaan aan nie, in die geesteswêreld nie, broers en susters, sal jy dit nie kry nie. Paulus sê vir ons, hy sê, as jy daai gawe nie het nie, begeer hom, bid vir die Here, vra dat die Here daai gawe vir jou gee. As die Here sien jou hart is opreg en jy wil graag daai gawe hê en hy gaan jou kan gebruik, dan gaan hy dit vir jou gee. Kan jy dit verstaan vanmôre? Okay, nou hier. Nou kom hulle terug. Nou Joshua val neer voor die Here in stof voor die Here en hy sê, Here, maar hoekom het ons verloor teen Ai? En die Here sê hierdie woorde. Hy sê, omdat, my woorde nou, omdat daar 'n man onder julle is, wat 'n Babyloniese kleed begeer het. Dis nou maar een van die 3 goed wat hy gevat het. Hy kleed, hy sy kleed, wat hy gesien het. Dit wat ons nou oor praat, hy trotsheid. Hy sê, omdat daar 'n man onder julle was, wat hy kleed begeer het, hy Babyloniese kleed, en hom gevat het. Nou trek hulle loetjies. Nou kom al die stamme. Nou het hulle ry. Hulle is duisende die Israeliete, miljoene. So dit moes baie lank gevat het, van vroeg die oggend af, seker tot laat in die middag. So die Here wys eers die stamme. Toe die stamme aanwys, toe sê hy, in die stam is daar soveel duisend of wat ook al. Nou moet hulle kom familie in elke stam. En dan sal die Here nou aanwys wat 'n stam dit, wat 'n familie dit is. Hulle het groot families gehad. So uiteindelik kom hulle by hierdie man se familie. Sy naam was Agab. Nou ons onthou vir Agab. Agab het daai Babyloniese kleed begeer. Nou as jy daar gaan lees in Joshua 7 vers 21, dan kan jy daar baie mooi kyk. Dit is so pragtige deel daai. Wat vir ons wys wat gebeur as sondes in die liggaam is. As daar een onder ons liggaam, net soos wat ons vanmôre hier 'n liggaam is. En elke een sy saak met die Here moet reg hê. Sy verhouding met die Here moet reg hê. Die oog moet meer tyd spandeer want die oog moet sien. Die oor moet meer tyd spandeer want die oor moet hoor. Die mond moet meer tyd spandeer as die hand of die bene byvoorbeeld, want die mond moet spreek. Want wat die oog gesien het en dit wat die oor gehoor het in die liggaam, kan jy dit verstaan? Hier onder ons het ons profete, ons het sieners, ons het allerhande. Wat gawes het wat die sit vanmôre. En daai gawes moet funksioneer. Ouens moet op 'n Sondagmôre inkom en nie so lekker soos wat ons dit nou doen nie. Hulle kom in en hulle sê die Here woord vir die kerk. God het met my gepraat oor dit en dit en dit in die week. Kan jy dit verstaan? En die ander ou moet opstaan en sê ek wil net bevestig, hier's dit my woord. Ek het dit gekry ook in hierdie week. En dit is hoe die Gees, dis hoe die evangelie uitbrei en dit is hoe mense getrek word, want die Gees trek hulle. Want nou werk ek. Kan jy dit verstaan? Okay, so ons moet met daai punt kom en al hierdie goed wat ek besig is om met u te behandel, is 'n treetjie nader om by daardie punt uit te kom. As jy dit net nou gehoorsaamheid gaan vat en dit gaan leer, u se maak en dit by die Here uitsorg. Verstaan jy? Ek is net 'n spreekbuis, asseblief. U moet die verhouding met die Here hê. U moet in die binnekamer gaan. Ek verstaan, daar kom babatjies in en die babatjies is klein en hulle huil vir 'n titie en hulle huil en die doek is nat en al hierdie sulke babatjies, dit kom in die kerk en jy kan nie maar regmaak as sulke ouens wat nog nie geestelik is nie. En hulle praat ook die grootste nonsens as hulle opstaan en hulle getuig of sulke goeders, maar ons moet leer om hulle te verdra en hulle te help in die liefde van die Here. Dat is ons vanmôre. Okay, so dit gaan hier gebeur onder u.
Ja. En jy gaan dit binnekort sien, binne dae van vandag af. Gaan jy dit sien, jy gaan mense inkom wat nog nie tot bekering gekom het, wat hulle harte vir die Here wil gee, tot bekering gekom. Want ons preek die evangelie. Die Here sê wanneer julle die evangelie preek, dan sal ek by die kerk daagliks bywoon. Yes. Verstaan jy dit? Amen. Okay. Dankie. Daar is ons nou.